Politieke Suid-Afrika sê Beurtkrag en betogings in veral KwaZulu-Natal ontwrig hulle pogings om inligting in te samel. Netwerkprobleme word toegeskryf aan kragonderbrekings by selfoontorings. Dis een van die redes wat voorgehou word vir die uurlange vertraging in die volkstelling by die Beitbrug grenspos in Musina, Limpopo. Minstens 13,000 veldwerkers is in Limpopo ontplooi, maar die tegnologie in hulle hande het aanvanklik nie veel beteken nie. We think maybe load shedding and that we had a bit of technical glitch, but we had a bit of a network problem. But I think somehow that got resolved because now we are able to work. Toe die proses uiteindelik begin het, is dit met optimisme begroet. It's very, very much important to us. So that when you provide services, you must know how many people in South Africa. Van die eerste instellings waar die sensus afskop is by tronke, waar inligting gereedelik beskikbaar is. When the majority of young people are in our correctional facility, it says we must develop and improve our crime fighting strategies in the communities. But it also says we may have to build additional correctional facilities. So it assists not only us as correctional services to plan, but the whole criminal justice value chain. Die departement van korrektiewe dienste sal die relevante inligting aan die sensusprogram verskaf. In Gauteng het die begin van die volkstelling in Alexandra, Johannesburg gepaard gegaan met frustrasie oor dienslewering. Inwoners is veral bekommerd oor oorvol skole, beperkte klinieke en howe wat lank nie meer die las kan hanteer nie. Gemeenskapsleiers sê inwoners is boonop nie voldoende ingelig oor die proses nie. There is no advert which of course census has also put to our local newspaper. There are no billboards. The work is not been given to local companies. Mense wat vir die aanlyn sensusopname wil registreer, kan die webtuise wat op die skerm verskyn besoek of die tolvrye nommer op die skerm skakel. Die sensusopname duur tot 28 Februarie. Meer as 12,000 veldwerkers is gisteraand in die Wes-Kaap ontplooi toe die 2022 sensus begin het. Haweloses in en buite skuilings word getel deur 'n spesifieke vraelys wat gemik is op hul omstandighede. Statistieke SA sê hulle het verskeie kerngebiede geïdentifiseer om soveel as moontlik haweloses te bereik. Die omvang van haweloosheid was opnuut tydens die COVID-19 pandemie in die soeklig. Organisasies wat met haweloses werk, sê die sensus is 'n belangrike instrument vir owerhede om begrotingsdienooreenkomstig toe te ken. Hoe belangrik is die bevolkingsopname? Ek dink is baie belangrik. Ons in die Hain ons gebruik statistiek om te sê wat de volgende stappe om te doen. Hawelose mense tradisioneel was ingelyf met die soort transit gemeenskap en dit is nou sommer klop mense ingesluit. Mense wat tussen huise is, dit in stede, trokbestuurders en so voort. Die jaar, en ons is baie dankbaar vir dit, word hawelose mense opgeneem in die bevolkingsregister om te sê waar hulle self bevind. Dit is binne en buite skuilings. 'n Spesifieke vraelys word gebruik. Ons moet vir hulle intel en as ons opname doen op ons jaarlikse opname, ons doen nie noodwendig net op die hawelosie. Verstaan dit is regtig die huishoudings waar ons hulle tel. So vir sensus en statistiek en vir die land eintlik, hierdie is die geleentheid om hulle almal in te kry. Mense by die skuiling sê dit is belangrik vir die regering om van hulle behoeftes bewus te wees. Sodat daar meer mense in kennis gestel word, hoe mense suffer eintlik verstaan weens unemployment en etc. Definitief gaan dit help, want dit gaan die getalle gaan almal na die government toe en die government sal sien in watter toestand is in watter toestand is die wêreld en is die country, is ons country in die werkloosheid en mense wat hulle werke verloor het, mense het hulle huise verloor, dit is hoekom hulle op die straat beland het.
Statistieke SA sê die veiligheid van sy veldwerkers en die publiek is 'n hoofprioriteit tydens die sensus. Vanessa Puna, SABC, Kaapstad. Die Gautengse regterpresident Dunstan Mlambo was in die spervuur oor aantuigings van seksuele teistering. Die beweringe is deur kommissaris advokaat Limpopo geopper. Mlambo is die derde kandidaat wat voor die regterlike dienskommissie verskyn vir die ampas hoofregter. Die voorsitter van die kommissie, Britse, het egter gelas dat alle vrae wat verband hou met die aantuigings van die rol geskraap word, omdat Mlambo nie vooraf ingelig is dat hy daaroor ondervra sou word nie. Regter Mlambo het meer as 30 jaar se ervaring en word as 'n gerespekteerde regskundige geag. Die voormalige voorsitter van Regshulp Suid-Afrika het ook dekades ondervinding in die land se arbeidshowe opgedoen. Mlambo is in November 2012 as regterpresident van Gauteng aangestel. Hy het sy onderhoud begin met 'n uitleg van sy 7 pilare, waar volgens howe getransformeer en gedigitaliseer kan word. I think access to justice, access to courts remains an issue, despite us having got more than 20 years in our constitutional democracy. Ook het die kommissaris 'n navraag gedoen oor 'n reeks klagtes wat ingedien is oor sy benoeming as kandidaat vir die hoofregterspos. Democracy in Action het protes aangeteken oor wat hy noem regter Mlambo se onsamehangende uitsprake rakende die openbare beskermer, advokaat Busisiwe Mqwebane. Sy bydrae tot die apartheidstryd was ook onder die loep. Mlambo het voorts die aantuigings en gerugte van seksuele teistering as 'n smeerveldtog teen hom bestempel. I agree that I need to be given an opportunity to clear the air, but the issue, and you can't just restrain me, African both. No, I'm not. The issue is the fairness of that. If the commission is aware of things like that, it's only fair that the candidate is warned beforehand to say these issues are going to be raised with you. And when they are raised, it's only fair that these issues are documented properly from a member of the public or an identifiable whistleblower. Yes. It's a question of fairness. In reaksie daarop het die voorsitter, Britse, beslis dat alle vrae oor die kwessie geskraap word. Die land se afgetrede hoofregter, Mogoeng Mogoeng, het in 'n verklaring onvoorwaardelik om verskoning gevra vir sy uitlatings oor Suid-Afrika se beleid teenoor Israel. Mogoeng se opmerkings tydens 'n Jerusalem Post webinar op 23 Junie 2020 is wyd veroordeel. Die verskoning volg nadat die regtelike gedragsappelkomitee die oud hoofregter se appel teen die bevindinge van die regtelike gedragskomitee dat hy homself in politieke omstredenheid gedompel het met sy Suid-Afrika-Israel uitlatings verwerp het. Die Wes-Kaap het sy topmatrikulante vereer. Die provinsie het 'n 81,2% slaagsyfer behaal. Die 2021 klas wat alle verwagtinge oortref het, is as vasberade beskryf. Toekennings is onder meer gegee vir beste presteerders en uitmuntende prestasie in spesifieke vakke, terwyl skole wat goeie vordering getoon het, ook erkenning gekry het. Die matrikulante van 2021 is die trots van die provinsie. Hoewel hulle 2 jaar van hul skoolloopbaan te midde van 'n pandemie moes aflê, het hulle daarin geslaag om die slaagsyfer van 79,9% in 2020 met 1,3% te verbeter. Hulle het ook die meeste universiteitstoelatings in die land verwerf, met net meer as 45% wat kwalifiseer om aan universiteite te studeer. 'n Spesiale ministeriële toekenning is aan leerlinge gegee wat ten spyte van uitsonderlike omstandighede presteer het. Ik het hier goed gegaan in mijn leven. Ik heb mijn ma verloren in 2020 door nierversaking. En ik heb ook door depressie gegaan. Ik was zo zelfmoord 3 keer gepleegd. En het was een redelijke taftheid voor mij. Ik was maar zwaar gekregen toen ik groot geworden. Ja. Om die award ook te krijgen, betekent baie voor mij. Silikamwa, Somerset en Elshoek Senior Sekondêr is van die 10 staatskole wat die meeste verbetering in hul slaagsyfers getoon het. Ulrich Leroux van Parel Jongenshoër was die beste presteerder landwyd in die staatskoolkategorie. Sy eweknie in die onafhanklike skoleafdeling het 'n 98% gemiddeld behaal. Ek studeer aan die Universiteit Stellenbosch en ek doen BCom internasionale besigheidsstudies. Ek gaan vir die volgende 4 jaar daar studeer. Herschel Girls School het die toekenning gekry as die skool wat die beste gevaar het in die provinsie. Die owerhede het net lof vir die klas van 2021.
Ik moet zeggen, ik was een beetje bang als gevolg van wat hadden van COVID doorgegaan het. Het was baie moeilijk voor hulle in graad 11. Hulle het baie school gemis. So ik was baie blij toen ons uitslag uitgekomen is en hulle so goed gedoen het. Die Wes-Kaapse premier Ellen Windy het die leerlinge aangemoedig om hul onderrig te gebruik om 'n beter samelewing te skep. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Die Tuinroete distriksmunisipaliteit in die Wes-Kaap het 'n formele ooreenkoms met die provinsiale beleggingsliggaam Mogoeng aangegaan. Dit sal multimiljoen-rand se beleggings vir die streek se landboubedryf beteken. Die bedryf is die afgelope 2 jaar 'n knou toegedien, maar het merkwaardige groei getoon. Verskeie sektore, waaronder toerisme, gaan by die nuwe transaksies baat. Landbou in die Wes-Kaap is een van die land se grootste ekonomiese dryfvere en is verantwoordelik vir 53% van uitvoere. Die tuinroete streek het die afgelope boekjaar vir 700 miljoen rand se beleggings gesorg en sowat 800 nuwe werksgeleenthede geskep. Dit is ver van die verwoesting wat die COVID-19 pandemie in verskeie sektore gesaai het. Dinge begin beslis beter lyk. Wynuitvoere, as ook druiwe uitvoere en nou ook meer onlangs fenomenale syfers uitgevoer vir druiwe, pere, as ook appels. Ek is baie opgewonde ook oor die sitrusbedryf. Ons het 'n rekord uitvoere gehad ook in die sitrusbedryf. So wat my betref, die Wes-Kaapse landbou is kerngesond. Groot dank en waardering aan al ons boere, landbouers en agriwerkers hier in die Wes-Kaap. Ten spyte van die inperkings en drankverbod het die wynbedryf herstel getoon. Well, the wine industry has been absolutely hammered in South Africa. The lockdowns have just about wiped out. We're a small boutique wine estate in Plett. The lockdowns preventing us from selling our wine. Fortunately, as the minister said, there's been a massive growth in especially agricultural side of things, and grapes are very high demand and the wine industry is in high demand. Terwyl die beleggingsgeleenthede verwelkom word, is daar steeds kommer oor klein ondernemings wat swaar deur die pandemie getref is. Ek sal graag dalk wil sien dat ons bietjie kyk na die kleiner besighede, die kleiner oudjies op die grond, dat daar 'n platform geskep kan word waar ons ook kleiner of medium besighede kan help om deur die Wes-Crow ooreenkoms ook baat te kan vind. So dit sal graag my versoek wees van so 'n samespreking of samewerking. Die distriksmunisipaliteit het die bykans 50 nuwe beleggingsgeleenthede verwelkom, wat ook 'n impak op toerisme, energie en infrastruktuurontwikkeling sal hê. Part of that is to promote our area. As you know, that we have been one area or region that has been severely affected by the COVID pandemic, and we are hoping that with this platform that we've been afforded with through the partnership with Wes-Crow, it will assist in trying to solidify these investment prospects of our area and grow the local economy. Tanya Krause, SABC nuus, George. Die Britse parlementskantoor gaan met die Amerikaanse konsultasiemaatskappy Bain & Co in gesprek tree om die bevindings teen die agentskap in die eerste staatskapingsverslag te verduidelik. Die verslag het bevind dat Bain se werksaamhede by die Suid-Afrikaanse Inkomstediens onwettig was. Lord Peter Hain is senior lid van die Britse Arbeidersparty en oud-kabinetsminister, wie hegte bande met Suid-Afrika het, is 'n stoere teenstander van korrupsie in die land. Dishonest audits left suspicious transactions hidden. Estate agents received laundered money during Gupta property purchases. Global brand names from KPMG to McKinsey, from HSBC to Standard Chartered, all profited while the Guptas hid and spent their stolen funds that could otherwise have been destined for essential South African public services, job creation or infrastructure, leaving South Africa's public finances near bankrupted and its growth stalled. Die Britse regering het bewus geword van Suid-Afrika se staatskapingsproses na Lord Hain die betrokkenheid van die Britse mediamaatskappy Bell Pottinger aan die groot klok gehang het. I therefore find it completely unacceptable, my lords, that Bain is licensed to operate commercially in the UK, the USA or anywhere else in the world, at least
until it has repaid all its fees earned from the South African state during the Zuma-Gupta years and answered charges in the courts there. Bain & Co het meeste van die gelde wat hulle by die inkomstediens verdien het, terugbetaal en het na openbare druk uit besigheidsstrukture onttrek. Die land se vooruitsigte vir ekonomiese groei vanjaar en volgende jaar lyk benard, weens onsekerheid oor die voortsleepende pandemie en die trae hervormingsproses. ABSA voorspel 'n groeikoers van 2,1% in 2022 en 1,7% in 2023. Verbruikers sal hulle moet staal vir verdere prysverhogings, terwyl die vooruitsig van loonverhogings maar somber lyk. Headwinds against the consumers looks set to intensify this year. We'll obviously have much higher fuel prices. As people are starting to move around a lot more, we're going to get much higher electricity costs. From July, we're going to get these moderate interest rate increases. And wage inflation, I think, is probably also going to remain fairly muted, which I think is going to constrain how quickly we could actually see household consumption growing. So our view is just that I think in an environment like that, where government consumption will probably also be contracting against the need for fiscal consolidation, where the contribution of exports is also going to be lower. We forecast GDP growth coming in at just 2.1% for this year, and we have factored in some load shedding. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag veld verloor teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Kommoditeitspryse was in die sluiting van die JSE laer. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart hoofsaaklik gedaal. Witmelies is R26 per ton goedkoper en koring R19 per ton. Sonneblom se prys het met R52 per ton gestyg, terwyl soja R138 per ton goedkoper is.